Maar wat is die werke wat beloon sal word? En die enigste werk wat beloon sal word is dit wat ons doen wanneer ons die Here Jesus Christus aanvaar in die geloof. kom by. En, uh, dit is die laaste aanbidding uit die boek Openbaring uit. En dit is 'n gedeelte uit hierdie hoofstuk 22 uh, vanaf die 6de vers. Ons gaan dan vandag in besonder gaan ons aandag gee aan die verse vanaf vers 10. Kom ons vra die Here vir sy leiding en ons vra dat Hy met ons geduldig sal wees in dit waarmee ons besig is om te doen. Ons sê Hemse Vader, genadige God, U wat ons maar al te goed ken. U wat weet hoe swak ons is, hoe onbekwaam ons is. U wat weet hoe ons dikwels faal in die verstaan en die toepassing in die die aangryp en die begryp van u woord. Ons bid dat u deur die Heilige Gees ons genadig sal wees. Ons bid dat die Heilige Gees ons ook sal lei om ook in hierdie gedeelte die gesag en die liefde en ook die oneindige geduld van ons Here Jesus Christus om dit raak te sien en om ons kennis oor hom en sy werk om dit te verdiep. Genadige God, Hemelse Vader, Vader van ons Here. En dan bid ons dat ons hierdie woorde in ons hart sal bewaar, soos hierdie gedeelte sal sê, dat ons erns daarmee sal maak en dat ons Here verheerlik sal word wanneer ons dit wat ons hoor ook doen. Ons vra dit in sy heilige naam. Amen. Asse nou, hoe ons gesê het, lees ons terwyl ons van die van die hele konteks lees ons vanaf vers 6. En hy, dit is nou die engel het vir my gesê hierdie woorde is betroubaar en waaragtig. En die Here, die God van die heilige profete het sy engel gestuur om sy diensnegte te toon wat gou moet gebeur. Kyk, ek kom Salig is hy wat die woorde van die profesie van hierdie boek bewaar. En dit is ek, Johannes, wat dit gesien en gehoor het. En toe ek dit gehoor en gesien het, het ek neergeval om te aanbid voor die voete van die engel wat my hierdie dinge getoon het. Toe sê hy vir my: Moenie. Want ek is 'n medediensnêrg van jou en van jou broeders, die profete en van hulle wat die woorde van hierdie boek bewaar en bid God. En hy het vir my gesê, moenie die woorde van die profesie van hierdie boek verseël nie, want die tyd is naby. Wie onreg doen, laat hom nog meer onreg doen en wie vuil is, laat hom nog vuller word. En laat die regverdige nog regverdiger word en laat die heilige nog heiliger word. En kyk, ek kom gou. En my lone is by my om elkeen te vergeld so sy werk sal wees. Ek is die alfa en die omega, die begin en die einde, die eerste en die laaste. Salig is die wat sy gebooie doen, sodat hulle reg kan hê op die boom van die lewe en ingaan deur die poorte in die stad. Maar buite is die honde en die towenaars en die horeerders en die moordenaars en die afgode dienaars en elkeen wat leuens liefhet en doen. Ek Jesus het my engel gestuur om hierdie dinge aan julle voor die gemeente te betuig. Ek is die wortel in die geslag van Dawid, die blink morester en die gees en die bruid sê kom en laat hom wat hoor sê kom en laat hom wat dorset kom en laat hom wat wil die water van die lewe neem verniet. Want ek betuig aan elkeen wat die woorde van die profesie van hierdie boek hoor, as iemand by hierdie dinge byvoeg, dan sal God oor hom die plaai byvoeg waarvan in hierdie boek geskrywe is. En as iemand iets van die woorde van die boek van hierdie profesie wegneem, dan sal God sy deel wegneem uit die boek van die lewe en uit die heilige stad en uit die dinge waarvan in hierdie boek geskrywe is. Hy wat dit getuig sê, ja, ek kom gou. Amen. Ja, kom Here Jesus. Die genade van ons Here Jesus Christus sy met julle almal. Amen. So ons kyk nou veral na vers 11. Die Here Jesus Christus deur die engel het die die apostel Johannes die bevel gegee het hierdie woorde wat hy van hierdie boek ontvang het en natuurlik die res van die skrif ook dis nie woorde wat verskuil moet word nie dis nie 'n boodskap wat uh, onder 'n maat-emmer verberg moet word nie dit is woorde wat daar is tot verligting tot openbaring en dit moet aangebied word aan 'n verloregaande wêreld die tyd is naby sus ons nou ook al 'n paar keer ook in die evangelies gesien dat die Here Jesus Christus al in die evangelies gesê dat sy wederkoms uh, nie onbepaald uitgestel sal word nie. Wie onreg doen, laat hom nog meer onreg doen. Wie feil is, laat hom nog feiler word. Regverdiger nog regverdiger, nie heiliger nog heiliger. En daar sien ons weer hierdie drastiese skeiding wat daar is wat ons in Psalm 1 aloor gepraat het. Psalm 1 wat twee soorte mense sien. Die een is op hierdie pad en die ander een is op daai pad. Die een wat regverdig gemaak is, is op God se pad. Die een wat goddeloos is, is op die pad uh, van die kaf wat in die wind verstrooi. So, en as jy op die pad is, dan gaan jy vorentoe. Daar's nie 'n uh, sommer maar net 'n geleentheid om of van die een kant na die ander kant toe te spring nie. Jy is redelik gesit op daardie pad as die Here nie met sy wonderlike genade in jou lewe ingryp en jou as dit ware van die verkeerde pad afruk nie. As hy hy nie jou soos 'n stuk brandhout uit die vuur ruk nie, dan is jy inderdaad op hierdie pad van om onreg te doen en om die vuilheid wat jy bedryf om nog vuiler daarin te raak. En hier in vers 12 praat die Here Jesus Christus self weer en hy herhaal dat hy dat hy gou kom dat dit 'n dringende boodskap is wat gebring moet word. Nou dit lees ons al so ver terug as in Jesaja 40 vers 9 waar die Here sê o Sion verkondiger van die goeie boodskap Klim op 'n hoë berg, o Jerusalem verkondiger van 'n goeie boodskap, hef jou stem op met mag, hef dit op, wees nie bevrees nie. Sê aan die stede van Juda, hier is julle God. En dan ook in Jesaja 40:10 vers, kyk, die Here, Here sal kom as 'n sterke en sy arm sal heers. En kyk, sy loon is by hom en sy beloning is voor sy aangesig. So die Here se loon is by hom. Die Here, die Here sal eh uh, geregtigheid laat geskied. Dieselfde boodskap ook by die Here Jesus Christus uh, deur die profeet Jesaja in die 62ste hoofstuk in uh, Jesaja 62:11de vers. So hy sal vergeld, sy loon is by hom en dit wat die mense gedoen het hier op aarde dit sal hulle vergeld word. Nou op hierdie punt is dit belangrik om te verneem wat is hierdie werke en wat is die werke wat beloon sal word? Ons weet ons beste werke dwars deur die Bybel, ook die apostel Paulus sê goeie wat ek wil doen, dit doen ek nie, die slegte wat ek nie wil doen nie, dit doen ek. Die profeet Jesaja sê in Jesaja 64 sê hy a uh, dat selfs ons beste Werke is uh, soos 'n besoedelde kleed voor God. Maar wat is die Werke wat beloon sal word? En die enigste werk wat beloon sal word is dit wat ons doen wanneer ons die Here Jesus Christus aanvaar in die geloof. Dit is waarvoor ons vergeld sal word. As ons 'n be besefit van ons uiterste nood en ons gryp die genade aan wat die Here Jesus Christus ons bied. En wie is hy wat hierdie genade bied? Vers 13, die Alfa en die Omega, die begin en die einde. Ek is, sê die Here Jesus. En natuurlik, dit gaan heeltemal terug daar na die Ou Testament, Exodus 3 vers 13 waar die Here vir Moses sê, "Toe Moses hom vra, nou wie is U Here?" toe sê hy, "Ek is wat ek is. Met ander woorde, sonder tyd, uh sonder enige geskiedenis, uh sonder enige beperking ten opsigte van tyd en ruimte, die Here Jesus Christus is ek wat ek is. Die uh, Apostel Paulus skryf aan die Kolossense en sê die Here Jesus Christus is die eerstgeborene van die hele skepping. So hier sien ons dan 'n herhaling van dit wat ons alreeds gehoor het in Openbaring. Dis Openbaring 1. Hy is die eerste en die laaste. Hy is die begin en die einde van die geskiedenis. En dan in vers 14 is daar weer eens een van die saligsprekinge. Daar's sewe saligsprekinge in die boek Openbaring en hierdie is dan weer eens een Salig is die wat sy gebooie doen sodat hulle reg kan hê op die boom van die lewe. Hán word daar bygevoeg en kan ingaan deur die poorte van die stad. Nou ons het nou reeds gesien wat die Here se hoofgebot is, is dat ons hom moet lief hê en ons naaste soos onsself, maar dit kan slegs gebeur as ons die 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 gebod nakom wat sê dat ons hom moet aanvaar as ons verlosser net soos hy vir sy volk daar in Egipte land met die uittog gesê het ek is die Here jou God wat jou uit Egipte land uitgelei het en dit daardie geloof daardie gehoorsaamheid aan daardie gebod is wat jou toegang gee tot die boom van die lewe en nou weet ons al dat die boom van die lewe in Openbaring 22 is tot genesing van die nasies hy uh, dit wat selfs nie die blare daarvan eet die uit die paradys uit die die boom van die lewe uh, die wat die vrug daarvan eet lewe tot in ewigheid so dit is 'n aanduiding van God se ewige lewe maar daar kom nog 'n voordeel by jy kan ingaan deur die poorte in die stad met ander woorde jy mag deel hê aan die hemelse erediens want dit is wat daar in die poorte van die stad gebeur. Dink aan Psalm 100, die 3de vers. Gaan deur sy poorte in, waarmee met lof, met lofsang in sy tempel hof. Kom in sy huis o bonts volk saam, verhef sy lof en prys sy naam. Dit is wat dit beteken om te kan ingaan in die poorte van die stad. En dan in vers 15 weer eens die teenstelling van Psalm 1 die wat buite is is die honde en die towenaars en die horeerders en die moordenaars en die afgode dienare en elkeen wat leuns liefhet en dit doen. So vers 15 gee vir ons 'n aanduiding uh van diegene wat buitekant die stad is. Die idee van buitekant die stad kyk 'n hond was 'n onreine dier. Hy was nie toegelaat en nie aan die tempel area nie ons ook jy weet ek meen ek ons in ons huis uh, ek en my vrou ons uh, ons laat nie die honde binne in die huis toe nie uh wat ons betref is honde buite diere en as 'n hond wil inkom dan sê ons ook vir hom buite buite is die honde die towenaars die horeerders en die moordenaars afgode dienaars in die Leon Liefebers Nou wat is die honde wat hierna verwys word? Eerstens kan dit verwys na al hierdie tipes towenaars, ooreders en moordenaars. Party uh, dink aan die apostel Paulus se skrywe aan die Filippense waar hy uh, na die honde verwys as die dwaalleraars, die vigene wat die gemeente probeer verwar met valse leering. Daar is ook 'n verklaring wat sê dat honde 'n verwysing is na diegene wat homoseksuele dade bedryf juis vanweë uh, dit wat die honde dan ook doen wanneer hulle hulle seksuele bedrywighede wanneer dit plaasvind onder honde. Maar ek dink die beste is om te sê dat dit 'n algemene beskrywing is van die gene wat buite die tempel is as honde. Tovenaars, die gene wat 'n 'n mag daar uh, gestel het uh, of langs God of selfs bokant God wat God se mag naboop. Dis die towenaars. En daar is so baie daarvan in die wêreld vandag in oral, en jy weet self wat se geweldige bewondering die gedagte van towery by soveel van die mensdom en ook selfs baie keer onder mense wat Christene is dat daar 'n bewondering is vir toorwerk. Maar die horeerders en ek dink hier sluit dit almal in almal wat uh, buite die heilige huwelik seksuele omgang het en dit dink bedoen en bedryf uh, wat 'n orientasie het almal wat hierdie wat hierdie dinge vertroetel is deel van hierdie uh, honde geslag wat buitekant die tempel buitekant die stad is en moordenaars almal wat gedagtes van geweld, wat gedagtes van haat koester, wat daardie gedagtes in dade oumsit. Afgode dienaars. Uh die oortreding van die eerste gebod uh dat jy ook net soos met towenaars iets anders in die plek van die ware God sit en elkeen wat leens liefhet en dit doen. Nou is dit interessant dat wanneer jy leens liefhet Net soos wanneer jy die waarheid liefhet, dit wat jy liefhet word naderhand in dade omgesit. Die die teorie word naderhand praktyk. So elkeen wat leens liefhet, doen dit ook. Net soos almal wat die waarheid liefhet, ook die waarheid sal doen in die apostel Johannes is baie lief, veral in sy briewe om daarop daardie aspek klem te lê dat as jy die waarheid liefhet, sal jy in die waarheid lewe en sal die waarheid ook sigbaar wees in dit wat jy doen. In vers 16 sê die Here Jesus dat hy, hy sê engeel gestuur het om hierdie dinge aan julle voor die gemeente te betuig. So dit gaan hier om die gemeente. Net soos ons aan die begin van die boek Openbaring gesien het, dit gaan oor die gemeente. Uh, van die Here Jesus Christus. Dit is vir wie hierdie boek Openbaring bedoel is. Aan die een kant ter troos en in an en die ander kant ter waarskuwing dat hulle moet volhard, dat hulle moet uh, leidsaamiteë dat hulle die woord moet bewaar, dat hulle staande moet bly teen die verleiding van die wêreld, teen die aanslae van die anti-kris en so meer. Uh in as ons hier sien die my engel kan as julle reg kan onthou Al reg aan die begin wanneer daar die briewe geskryf word in die sewe gemeentes was dit ook telkens die engel wat voorgegaan het. So ons dink hier aan die hele bedieningsveld, die apostels, die leraars, uh die predikante wat preek, die voorgangers, uh die ouderlinge, almal is hier ter sprake. Hulle moet aan die gemeentes betuig. En dan laastens. Laastens vir vandag. Ek is die wortel en die geslag van Dawid die blink môre ster. Nou dit is klinke bietjie enagmatiese, bietjie ja. Wat beteken dit as hier staan die wortel en die geslag van Dawid? Ek dink ons moet eerstens daarsoon dink dat hier is 'n oënskynlike teentrydigheid En die Here Jesus het alreeds daarna verwys in sy gesprek met die uh, Fariseërs toe hy met hulle in gesprek gegaan het. Uh, ek dink dit is daar in Matteus uh, 22 waar hy met hulle in gesprek gegaan het oor sy Messiaskap. Is hy die seun van Dawid of is hy die Here wat Dawid aanspreek in Psalm 110? Met ander woorde is hy nakomeling van Dawid of is hy Dawid se Here? En hy is beide. Hy is beide. Hy is die een wat uit Dawid se nageslag uitgekom het, maar hy is ook die oorsprong, die wortel van die hele Dawidiese koninkryk, die hele Dawidiese ryk wat daar wat daarse so kom. En daarom is is Psalm 110 net so geldig hierso. Hy is die een wat deur alle eeue die verwagte Messias was en hy is ook die nakomeling van Dawid wat beloof is dat hy daardie Messiasryk sou bevestig. Die wortel en die nageslag van Dawid, die blinkmore ster. Wanneer ons praat oor die blinkmore ster, dan uh, raak dit uh, uh, moeilik om om dit heeltemal te verklaar, uh die die uh boek numerie verwys na die more ster en ons het daar in numerie het ons 'n uh, verwysing na 'n ster wat tevoorskyn sal tree uh wat uit die volk Israel sou kom en wat die volk vorentoe sal lei. Anders bring hierdie weer 'n verband met die ster wat die wyse manne gesien het. Ander bring dit weer 'n verband met die ster waarna verwys word in in uh, Jesaja 14. Die laaste moontlikheid is seker die minste van toepassing want daar word verwys na die Babiloniese koning, uh, die duiwel self eintlik wat geval het. So die môre ster is nie vir ons heeltemal 'n maklike ding om te verduidelik nie, maar kom ons sê dat dit die een is wat verwag word, net soos daar verwag was en wat in ons sterwe weer verwag word. As ons hier kyk na die res van die boek dat die Here gou weer kom, die môre ster kom na die donker nag om aan te kondig dat die lig aan me kom is, dat God se genadige vreederyk dat dit tot finale ontplooiing sal kom dat al daardie dinge sal gebeur en dat ons opgeroep word om getrou te wees afwagtend in ons hoop op die Here Jesus Christus Muziek